dag 3 van isolatie, lyfseer, drukking op die bors. Is nie 'n lekker gevoel nie, maar ons sterk aan. Ons lyk wild, want ons voel bietjie wild. Ek het so 3 dae na Sean begin siek word, so vandag voel ek erg verkouerig en maar so grieperige lyfseer. Ek was gelukkig geweest om my simptome 'n dag op 'n slag te gehad het. So as ek een dag lyfseer gehad het, het ek die volgende dag minder lyfseer en dan maar drukking op die bors. Oggend is nou weer 'n lekker oggend wat ek nie uit die bed uit wil klim nie. Ek voel goor. Ek sukkel om asem te haal. Aande is moeilik om te slaap as jy sukkel om asem te haal. Goed vir pyn en koors en Vitamiene C. My lyfseer is daarom weg, maar ek het die weerste simptoom van alles is ek het alle reuk en smaak verloor. Ek voel nog so verkouerig en ek sukkel maar met my bors, maar Sean voel ook baie beter, hy hoes nog. Maar so ja, mense is regtig siek en om dan 'n 3-jarige besig te hou in die huis wat minder siek is, wat ook nog simptome het, wat baie daar ook maar goor voel soos ons, was hy daagin.